Die skone slaapster. Lang gelede, in 'n ver land, het daar 'n koning en 'n koningin gelewe. Hulle kasteel het op 'n hoë heuwel in 'n groen vallei gestaan. Daar was vlaanie torings en baie blink vensters in die son, sodat dit gelyk het asof die plek met die hele wêreld lag. En binnekant die kasteel was daar musiek en vrolike stemme. Want die koning en die koningin was goeie mense en al onderdane het hulle lief gehad, maar tog het die koningin se mooi gesig soms baie hartseer gelyk. As ek maar net 'n kind kon hê, sou ek graag die armste vrou in die land word, sê sy eendag vir een van haar hofdames terwyl sy deur die hoë venster uitkyk hoe die dorpskinders buite speel. En net so vurig soos die koningin verlang die koning ook na 'n kind, maar die jare gaan verby en hulle bly alleen. Onder die koning se onderdane was daar 12 wyse vroue. Niemand het geweet waarvandaan hulle kom nie, maar baie het gemeen dat hulle net so oud soos vader tyd moes wees. En een ding was seker, hulle kon toer. Een van hierdie wyse vroue het die koningin se trane gesien, en omdat sy 'n goeie hart gehad het, het sy besluit om haar wens te vervul. En op 'n mooi somerdag is daar 'n prinses gebore. Die koning en koningin was so bly dat hulle graag hul geluk met al hulle vriende en onderdane wou deel. Daarom beveel die koning dat 'n groot fees gehou moet word. Die mense word genooi en in die kasteel hardloop die kokke, bediendes en bodes op en af met die trappe, heen en weer in die gange om alles reg te kry. Dit word ook 'n wonderlike fees. Al die rykste en vernaamste mense van die land is daar, en hulle vul die groot saal met kleur en gelag. Toe kom die gewone mense ook, met hulle kusklere aan en hulle gesigte rooi gewas en blink. Almal sit by dieselfde aan en hulle kry dieselfde kos as die koning op die beste goue borde. Aan die bokant van die tafel sit die koning self en hy kyk tevrede oor al die gaste uit wat byeen is om sy dogter se geboorte te vier. Hy is veral dankbaar teenoor die wyse vroue hier dig by hom aan tafel wat sommer nou hul wonderlike kragte gaan gebruik om te sorg dat die klein prinsesie 'n lang en gelukkige lewe sal hê. 1, 2, 3, tel die konings hulle saggies, sonder homself te weet hoekom. En toe voel dit vir hom asof die stoel onder hom wil wegsink. Daar is net 11 vroue, en nie 'n volle dosyn nie. Op een of ander manier het hulle vergeet om die 12de te nooi. Die koning se gesig word bleek en die hand waarmee hy sy wynglas vashou bewe. Toe hy sien dat sy liewe vrou bekommerd na hom kyk, probeer hy glimlag, maar hy kry dit nie mooi reg nie. Ek sal self die vrou om verskoning gaan vra. Ek sal, dink hy oor en oor. Ek sal nog 'n fees hou en haar dan uitnooi. 'n Fees net vir my heel beste vriende. Dan sal sy my sekerlik vergewe, want ek het tog nie bedoel om haar te beledig nie. Terwyl die koning nog besig is om sy planne agter mekaar te kry, staan die wyse vroue van die tafel af op. Hulle loop in 'n lang reguit ry na die verhoogie toe waar die wiegie van die prinsesie staan. Die kleinste van die vroutjies stap 3 treukies op. Sy het 'n ronde rooi gesiggie en sy sê met 'n hoë stem: "Ek en my feessusters wil graag die prinsesie seën oor wie se geboorte ons almal so bly is." Sy haal 'n klein toorstokkie uit die voue van haar oorjas en aan die punt van die stokkie flits dit silwer. Toe sy dit oor die wiegie van die slapende kind swaai. "Ek gee vir jou die gawe van liefde," sy sê. "Jy sal baie lief hê en baie sal lief wees vir jou." Die tweede veevroukie kom. "Jy sal 'n mooi mens wees en elke jaar sal jy nog mooier word," sê sy. "Jy sal so vrolik soos 'n wildsbokkie op jou klein voetjies deur die lewe dans," sê die derde vroutjie. Die vierde vroutjie sê:
Ek gee vir jou iets wat nog beter as 'n mooi gesig en 'n sterk jong liggaam is. Jou hart sal maklik jammer kry, en as jy iemand sien wat klein en swak is, sal jy probeer om hulle te help. Toe sê die 5de, ek maak jou oë oop en jou ore, sodat jy die mooi dinge van die wêreld kan sien, en die ewige musiek van die wind en waters kan geniet. Die 6de vroutjie glimlag met die slapende prinsesie. Jy sal baie lag, en jou lag sal die wêreld verlig, soos die sonstrale op 'n donker dag. En 'n ou vroutjie krom van ouderdom beloof, wysheid sal jou deel wees, sodat jy die mense en dinge om jou sal verstaan. Die volgende vroutjie se stem is sterk en diep. Water en vuur en die lug sal jy nie hoef te vrees nie, want ek beskerm jou teen die geweld van die storm en die skroeiende strale van die son. En die 9de vroutjie sê, jy sal ryk wees, maar jy sal weet hoe om jou skatte te gebruik, sodat jy ander ook daarmee gelukkig kan maak. Vreugde sal met jou wees, elke dag van jou lewe, sê die 10de vroutjie. Net toe die 11de wyse vrou, die grootste en die oudste van hulle almal, teen die treukies begin uitklim en na die wiegie wil stap, blits en donder dit skielik, voor die vensters van die kasteel. So 'n storm ken hulle nie. En asof hulle nog 'n gas verwag, draai almal se oë op die swaar eike deur toe. 'n Geweldige windvlaag het dit oopgeruk, en daar staan die 12de veevrou, wat nooit genooi is nie. Sy is 'n mooi vrou, maar nou is haar gesig lelik van jaloesie en haat. O, so, sê sy. Dan sal hierdie kind meer skoonheid en wysheid en rykdom en goedheid as alle ander mense kry, en elke dag van haar lewe gelukkig wees. Toe lag sy luid en almal word bleek toe hulle haar lag hoor. Ja, sy sal gelukkig wees, gaan die vrou voort, maar dit sal nie lank duur nie, want dit is my geskenk aan jou, liewe kind. In jou 15de jaar sal jy jou met 'n weefspoel beseer en dood neerval. Almal sit stil en niemand praat nie. Maar toe tree die een veevroukie wat nog nie haar geskenk gegee het nie, na die kind se wiege toe. Daardie verskriklike vloek kan ek nie ondergedaan maak nie, sê sy droewig, maar ek het die mag om dit te versag. Jy, o koningsdogter, sal nie werklik sterf nie, maar jy sal net vir 100 jaar in 'n diepe slaap val. Dit is my gawe. Daarop vertrek die 12 vroue weer, en saam met hulle die onhuste gaste. Die koning en koningin weet nie wat om te sê nie, maar tog gaan hulle nie sommer opgee sonder om iets te probeer nie. Dus stuur die koning boodskappers uit met die bevel dat elke spinwiel in sy ryk verbrand moet word. Daar dieselfde aand nog slaan die vlamme rooi teen die hemel op, soos die mense blymoedig hulle spinwiele opoffer om hul prinsesie se lewe te probeer red. Maar die bose veevroukie lag net toe sy dit sien. In die jare wat kom, word al die wyse vroue se goeie gawes vervul. Die meisie is so mooi, so goed, so lieftallig en wys dat almal haar moet lief hê. Selfs haar ouers kan dit naderhand nie meer glo dat iets haar skade sal aandoen nie. Maar tog is daar altyd haar naam om hulle aan die bose vroutjie se woorde te herinner, want in hulle eerste hartseer het hulle haar doringrosie genoem. Die roos van goedheid en die doring wat haar lewe sal verwoes. Doringrosie word 15 jaar oud en nog gebeur daar niks nie. Nou is almal seker dat die vloek wat die vrou uitgespreek het op een of ander manier tot niet is. Die prinses word glad nie meer so goed soos vroeër opgepas nie, en daarom is sy op 'n goeie dag heeltemal alleen in die kasteel. Maar Doringrosie voel nie eensaam nie. Vrolik dwaal sy deur die kasteel rond,
van die een vertrek na die ander, by plekke in waar sy nog nooit voorheen was nie. Eindelik klim sy teen 'n nou wenteltrap uit, wat in een van die ou torings oploop. Bo die trap is daar 'n klein deurtjie met 'n verroeste sleutel in die slot. Sy draai die sleutel en die deur spring oop. Daar sit 'n ou vroutjie in die stowwerige kamertjie, besig om vlas te spin. Doringroosie het nog nooit voorheen 'n spinwiel gesien nie, en omdat sy so 'n knap mens is, word sy dadelik deur die vreemde ding betower. "Wat spring daar so vrolik op en af?" vra sy die ou vrou. "Probeer maar self, my skat," antwoord die ou vrou. Die prinses gaan op die stoeltjie sit, maar sy het skaars aan die spoel geraak, of die vloek word vervul. Sy steek haar vinger raak, en dadelik val sy in 'n diepe slaap op die vloer neer. Maar sulke dinge kan nie gebeur sonder dat die ander wyse vroue daarvan weet nie. Dadelik storm die goeie veevroutjie, wat haar toorkrag gebruik het om te keer dat Doringroosie sal sterwe, saam met haar vriendinne na die toringkamertjie toe. Versigtig dra hulle teen die trap af en lê haar op haar bed in haar eie slaapkamer neer. "Slaap sag, liewe prinses, slaap sag en droom," sê die goeie en wyse vroutjie. "En omdat ek nie wil hê dat jy dalk eendag in 'n vreemde wêreld moet wakker skrik nie, sal ek jou geselskap gee." En terwyl sy nog praat, oorval 'n diepe slaap die hele kasteel. Die koning en koningin het pas van hul kuiertjie teruggekeer en hulle raak net daar in die groot saal aan die slaap. En al hul howelinge word saam met hulle aan die slaap. Die perde slaap in die stalle, die honde in die agterplaas, die duwe op die dak, die vlee teen die mure. Ja, selfs die flikkerende vlamme in die vuur hart word stil. Die braaivleis aan die spit spitter nie meer nie. Die diensmeisie by die soppot raak aan die slaap met die lepel in haar hand, en die kok wat besig was om die kombuisknop 'n paar warm klappe te gee, omdat hy die sous laat mors het, staan hand in die lug en slaap. Buite in die paleistuin het selfs die wind gaan lê. Daar ritsel geen blaartjie aan die bome nie. Toe spring daar rondom die kasteel 'n digte doringheining op. Elke jaar groei dit hoër en hoër, sodat die hele kasteel en selfs die vla op die dak naderhand verdwyn. Op die plase en in die dorpe van die koninkryk word die mense wat die prinses nog geken het, almal oud en sterwe. 'n Nuwe geslag kom en gaan, totdat daar niemand meer oor is wat regtig van die kasteel weet nie. Maar die storie van die slapende Doringroosie wil nie sterf nie, en dit word van die een geslag na die ander vertel. Nou en dan daag daar 'n dapper koningsseun op, wat probeer om deur die heining by die kasteel te kom. Maar asof hulle hande en arms het, gryp die doringtakke hulle vas en hou hulle terug. En dan moet die jong manne maar weer weggaan. Eindelik, na lange jare, kom daar 'n mooi en dapper jong prins na die land toe. Hy het ook die storie van die lieflike Doringroosie gehoor, wat glo daar iewers in 'n versteekte kasteel lê en slaap, saam met haar ouers en hulle howelinge, wat ook nie weer wil wakker skrik nie. "Ek gaan daardie prinsesie soek," verklaar die jong man. Die ou mense waarsku hom teen die gevaar van die doringheining, en dat hy kan sterwe as hy nie weer uit die grypende takke loskom nie. "Ek is nie bang nie," sê die prins. "Geen heining, of wat ook al, sal my van Doringroosie af weghou nie." Maar die jong prins is gelukkig. Die 100 jaar is net mooi verby, en die dag het aangebreek dat Doringroosie uit haar slaap moet opstaan. Toe die koningsseun na die heining toe stap, verander dit skielik in pragtige groot blomme, wat van self voor hom oopgaan, sonder dat hy daaraan hoef te raak, en hy loop daardeur. In die binnehof van die kasteel sien die prins
Die perde en jaghonde lê en slaap. Op die dak hurk duwe, hul koppe onder hul vlerke ingedruk. Toe hy in die kasteel kom, slaap die vlee teen die mure. In die kombuis hang die kok se hand nog in die lug, asof hy die knapie sommer nou 'n klap gaan gee. En die diensmeisie son slapend met die groot soplepel in haar hand. Verbaas loop hy deur al die vertrekke en oral is dit 'n groot stilte. In die hoofsaal lê die howelinge teen die tafels en slaap, en op hul trone die koning en koningin. Die voetstappe weer klink agter hom aan, toe hy teen die trap uitklim. Die kamers is almal leeg, almal behalwe waar Doringroosie lê. Die prins trek sy asem verruk in, toe hy sien hoe mooi sy is. Hy kan sy oë nie van die meisie afhou, wat met so sagte glimlag op haar lippe daar lê nie. Hy buig af om haar te soen, en net toe maak Doringroosie haar oë oop. Die groot slaap is verby. Toe Doringroosie en die prins ondertoe stap, skrik die koning wakker. Die koningin en al die howelinge vryf hul oë uit. Die perde in die binneplein skud hul lywe. Die honde spring op en af en swaai hulle sterte. Die duwe op die dak trek hulle koppe onder hul vlerke uit en vlieg weg. Die vlee teen die mure kruip verder. Die vuur in die kombuis begin weer vlam. Die diensmeisie roer die sop. Die kok gee die kombuisknaap 'n klap wat hy 100 jaar tevore al reeds verdien het. Daar is groot vreugde in die land en daar word gepronk en pret gemaak toe Doringroosie met die prins trou. En tot aan die einde van hulle dae het hulle gelukkig saam geleef. En daar is die verhaal tot op 'n einde. Like en subscribe asseblief en ek laai gou weer op.